Goeiedag. Skink ek op die boere troos en spits die oore vir vandag se nuus tafel. Ons begin met positiewe nuus. Nog een byt in die stof. Nog 'n boer het nog 'n aanvaller van sy bose planne laat afsien deur hom plat te skiet. Die boer, wie se naam nog nie bekend gemaak is nie, het volgens wat berig word gaan ondersoek instel toe sy huisalarm laat aand afgegaan het. Hy het 3 mans betrap wat by sy huis probeer inbreek het. Hulle het nie op sy waarskuwings gereageer nie en die boer het eers waarskuwingsskote geskiet en toe vermoedelik op die inbrekers gevuur. Die boer het hulp van sy bure ontbied en nadat hulle die werf gefynkam het, het hulle op die lijk van die vermeende booswig afgekom. Daar is 'n besliste wending in die stryd tussen landburgers en terroriste met al hoe meer gewone mense wat gewapend is en hulle self toenemend met skrikwekkende gevolge verdedig. Die terugveg het begin. As daar skielik 'n helder wit lig in die suide opgaan, is dit maar net Kobberg kragstasie wat ontplof na nog 'n aardbewing. En Kaapstad sal onbewoonbaar wees vir 1000 jaar. Of hoe? Nee, wat sê Eskom, inwoners van die land kan ophou na die TV-reeks Chernobyl kyk en rustig slaap. Kobberg is heel veilig. Dit kom nadat omgewingsgroepe van ontsteltenis gegloei het nadat Kaapstad vir 'n derde keer in 'n kort tydjie geskud is deur 'n aanvoelbare aardbewing. Eskom het in 'n mediaverklaring gesê dat die kernkragstasie in Melkbosstrand naby Kaapstad ontwerp is om aardbewings wat 100 maal hewiger is te weerstaan. Beide die reaktors rus op seismiese laers wat die aardskokke met gemak absorbeer. So dis nog nie tyd om jou Kaapse vakansie te kanselleer nie. Wees gerus, ons sal julle laat weet wanneer dit is. En steeds in die Kaap word gepraat van ligte skuddingkies. Die EFF moet geluk gewens word met hulle militante dissipline en moedige optrede in die aangesig van provokasie deur die polisie onder beheer van die DA. Sê wie? Sê die EFF? In 'n verklaring bedank die EFF leierskap hulle volgelinge wat hulle kommissarisse, vegters en grondmagte noem. Hulle het kwansyns beslissend afgereken met alle forme van provokasie. Die beslissende afrekening het behels om soos kakkerlakke te hardloop toe daar met donderbuise en waterkanonne op die kaders losgetrek is. Voorts kla die EFF steen en been dat die polisie hulle nie ongehinderd gelaat het om Brackenfell Hoërskool te plunder en moontlik af te brand nie. Die nie-rassistiese EFF reken dit moet hulle swart velle wees. Dit verklaar nie wat die polisie teen die jong, bleek EFF-snuiter Jack Markowitz het nie. As hierdie 'n oorwinning vir die EFF was, kan ons nie wag dat hulle weer wen nie. Dit is Klaarpraat met Jacob Zuma en Ysma Gesuele, onderskeidelik die voormalige president van Tanzanië en die voormalige premier van die Vrystaat. Die waarheid oor die twee se geknoei gaan in die hof en voor die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskapery uitkom. Dit is die mening van die Demokratiese Alliansie se Vrystaatleier, Roy Jankielson. Volgens hom sal daar al hoe meer bewyse teen Zuma oor staatskapery en Magashule oor korrupsie aan die lig kom. Voorts gaan die DA die EFF-leier Julius Malema by die Gelykheidshof oor haatspraak verklaar op grond van sy stelling dat die enigste goeie witman 'n dooie witman is. Kenners betwyfel dit dat Zuma of Magashule aan die pen sal ry en sou dit op verrassende wyse gebeur, staan daar 1000 gulsige kaders in 'n ry om hulle plek te neem. Dit is moeilik genoeg om die bedelbakkie uit te hou, maar nou is die hoofbedelaar Cyril Ramaphosa se taak boonop bemoeilik deur 'n wetsontwerp wat ten doel het die nasionalisering van die Reservebank. Die wetsontwerp is aanvanklik in 2018 ingedien deur die EFF-leier Julius Malema, wat nog nooit iets gesien het wat hy nie wil nasionaliseer, in die hoop dat hy dit eendag kan plunder nie. Dit het impetus verloor met die oorgang na die Ramaphosa-regering, maar het nou weer oorleef nadat dit opnuut ingedien is. Nasionalisering van die Reservebank volgens die tesourie sal die doodskoot wees vir Ramaphosa se beleggingswerwingsveldtog. Terwille van die land se ekonomie sal dit net sinvol wees om die aandeelhouding en die mandaat van die Reservebank te behou, presies soos wat dit is. Maar van wanneer af het die ANC-regime al ooit iets gedoen wat sinvol is?
En in Amerika gaan president Donald Trump se verbeurde strijd om die vermeende uitslag van die verkiezing om te keer voort, ten spijt van die terugslag in die hof, toe Obama aangestelde rechter in die staat Pennsylvania een aansoek van Trump se rechtspan dat die certificatie van die uitslag ongeldig verklaar sal word, van die hand gewys het. Die Trump-kamp beskou dit echter nie as 'n terugslag nie. Volgens Trumpse raadgewer, Rudy Giuliani, baande die weg vir hulle om die saak so gauw as moontlik voor die Hooggeregshof te bring, waar Trump die beste kans staan om 'n geldige uitslag te verkry. In Georgia het die staatsregering besluit om 'n tweede hertelling te hou en dat posstemme die keer vergelyk sal word met handtekeninge om onreëlmatighede uit te skakel. Dit lyk asof Joe Biden en sy spul dit reg gekry het om sy weg tot in die presidentsstoel oop te knoei, maar die stryd is geensins beklink nie. So hou maar die springmilies by der hand. Die vermaak duur voort.